Galasiërs 5 vers 18 tot 24 wys hy dat die wat deur die Gees gelei word, nie onder die wet is nie. En dan noem hy die werke van die vlees in vers 19 tot by vers 21. Vers 22 verwys hy na die vrug van die Gees. En dan sê hy in vers 23, teen sulke dinge is die wet nie. Vers 24, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. God wag geduldig vir diegene wat volwasse geloof wil beoefen waar jy hom in alles vertrou, veral ten opsigte van die onsienlike geestelike riem van sy bestaan in jou. Sodoende neem die lewe van die eniggebore seun oor in jou. Jy ontdek jou begeerte het verskuif weg van vleesbegeertes na geesbegeertes en jy beoefen die hemelse geloof van koninkryk volwassenheid. Die aanbeweeg na koninkryk volwassenheid in die geloof is om gekleed te word met Christus en sy wil om onse Vader te behaag as volwasse kinders wat in die wêreld is, maar nie van die wêreld nie. Ons burgerskap is in hemelse plekke en ons manifesteer hemel op aarde, want hemel het in ons aarde ontwaak.